Hey, hier's die selfie video in die studio en Chicken Nice begin die plek te lyk. Waar's Susie? Susan? Dizel? En hierdie kant het ons vir Saartjie en Angie. Sure. Sy my Dalwolf is. Kom kontak my en kom sien my en vandag is 50% af. Dit is Woensdag, so ja. Hoop, sien jou.